Goeiemôre, ek is Ronel Vermeulen. Ek vra of julle asseblief julle harte vir ons sal oopmaak en vir ons kan donasies gee vir 'n groter plekkie. Ek en my dogter bly hier weens omstandighede het ons in die kamer geland waar ons nou is. Ons het dringend 'n beter plek nodig. Ek het die crowdfund gestig sodoende vir donasies om ons te help as julle julle harte vir ons kan oopmaak. Baie dankie.